Dis ook nie die eerste keer dat jy in rehab is nie. Oh nee. Nee. Ek het die Afrikaanse toergids vir rehabs geskryf, dis ek. Nee, ek is as jy ja, ek het die AA standaarde vir rehab geskryf. Nou natuurlik, nou die vraag is, wat is nou anders? Want jy been down this road before. Ek weet nie. Ek het ook ek dink baie daar is iets anders en ek wil nie vir jou ek wil nie goeders uit my duim uitsuig nie. Maar daar is iets anders en ek dink dit is 'n geestelike skuif wat gebeur het. Ek dink regtig so, daar was 'n gaatjie wat leeg was. Ek dink elke mens het maar, ek skryf ook baie daaroor, het inherënt ergens hierdie, ek noem dit nou maar gat of 'n leemte of iets wat 'n ou voel, partykeer permanent en partykeer. Nou ou try dit volmaak met verhoudings of werk of allerlei goeters. Ek dink daai gat wat ek gehad het, was net so vuur, so all consuming dat ek baie baie moeilik nie in self-destruct ingegaan het nie. En vir een of ander rede voel dit is nie dis nie ek sê nie ek is gesond of ek is genees of ek is 'n spiritual guru of so iets nie. Maar daai holte is net weg, jy weet. En gevul met Ek dankbaarheid. Ek benoem dit God. Ander mense kan dit ander goed noem. Ek voel dit daar het iets het my gemaak en ek het kontak gemaak met iets groter as ek, definitief. Dis hoe dit vir my voel en dis al hoe ek dit kan Nou uitdruk.